Goed, dankie. Ek wil net vir jou eerstens dankie sê vir jou brief wat jy vir my geskryf het. Oh, dis so liefie. Ek dink jy het my sommer gevang op die eerste paragraaf wat jy, hoe kan ek sê, uit dankbaarheid sê wat die weet ons bydra tot die landbousektor, en ek het baie daarvan gehou. Baie baie dankie daarvoor en Dit is 'n plesier, man. Ja, ek kan nie, ek moet flirt, maar ek sukkel oor self van hoor. Ek sal dit eerder in persoon doen. Marianne het baie interessante gevolgtrekkings gemaak op jou entjie. Ek het net gevoel jy is straight to the point. Jy draai nie doekies om nie toe sê vir hom jy wil hê hy moet net sy das aan hê en dan bad julle onder die sterre. Ons kan definitief daaroor praat. Ek het daar 'n goeie. Ek dink is eintlik wat jy bedoel het. Jy het nou net gevoel jy moet nou iets anders hier kwytraak, maar ek dink dis eintlik wat jy wou hê. Ek verstaan jou. Ek sien jou, girl. I see you. Gaan dit? Goed, dankie self. Dit gaan goed, dankie. Baie dankie vir jou oulike brief wat jy vir my geskryf het. Dit is net 'n plesier. Ja, ek hoop hier kom iets van, ek hoop regtig soos, ja, jou pad word regtig goed uitgelê. Nee, dankie, ek waardeer dit. Jy moet 'n lekker dag hê verder, lekker werk. Dankie. Okay, totsiens. Nee, dit is ons is besig om hier deur die briewe te werk. So ek en Riandi sit hier so en werk deur die briewe. Hallo Simonay, dis Riandi. Ek wil net vir jou sê Roan is bloedrooi. Ek ook nou. Nee, maar baie dankie, Simonay, ek waardeer dit baie, hoor. Dit is 'n groot plesier, man. En sterkte. Baie dankie, ek waardeer dit. Geniet die ete saam met jou ma. Dankie, hoor. Okay, dankie Selle. Bye. Bye.